1 2 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Die Leeukoning. Die diere kom van heinde en ver oor die stowwerige Afrika vlaktes aan, met pote en hoewe wat dreun en vlerke wat flap. Elke dier, van die kleinste mier tot die grootste olifant, vind sy weg na Leeurots. Dit is die plek waar die leeukoning woon en vandag is 'n spesiale dag in Leeuland. Vandag gaan Simba, die eersgebore welpie van koning Mufasa en koningin Sarabi, deel word van die groot lewenssiklus. Die diere neem hulle plekke in en buig voor koning Mufasa. Toe gaan staan Rafiki, die wyse bobbejaan, op die punt van Leeurots en tel die klein welpie op sodat al die diere hom kan sien. Al die diere juig uitbundig. Die olifante trompeter, die zebras rinnik en die voëls chirp van blydskap toe hulle vir Simba, die toekomstige leeukoning, sien. Maar daar is een dier wat nie deelneem aan die heuglike seremonie nie. Skaar, die koning se jaloerse broer, bly in sy lêplek. Toe die koning se raadgewer, Zazu, die neushoringvoël, hom later kritiseer, lag Skaar net. Die slegte leeu vang die voël in sy bek. Skaar sou Zazu opgeëet het as Mufasa nie betyds daar aangekom het nie. Zazu skud sy vere reg en raas. Jy is die koning se broer. Jy moes eintlik heel voor gewees het by Simba se seremonie. Skaar gluur hom aan. Ek was die troonopvolger totdat daardie klein pes gebore is. Daardie klein pes is my seun en jou toekomstige koning, grom Mufasa. Skaar sluip stadig weg. Moenie jou rug op my draai nie, waarsku Mufasa. Skaar kyk terug oor sy skouer, sy oë vernou. Miskien is dit jy wat nie jou rug op my moet draai nie. Simba word nou groot. Een oggend neem Mufasa sy seun tot bo op Leeurots en sê vir hom: Die lewenssiklus hou nooit op nie. Eendag sal die son met my as koning ondergaan en oor jou as die nuwe koning opkom. Dan sal alles waarop die son nou skyn, joune wees. Wat van daardie donker plek vol skaduwee? Vra Simba. Mufasa sê dadelik: Jy moet nooit daarheen gaan nie. Skielik swiep Zazu af en kruis. Hyenas in die leeuland. Mufasa frons. Zazu vat vir Simba huis toe. Ag pa, kan ek nie saamkom nie? Kerm Simba. Mufasa skud sy maanhare beslis. Om teen wrede hyenas te veg is te gevaarlik vir 'n welpie soos jy. Later vra Simba sy oom Skaar uit oor die donker plek. 'n Bose plan broei in Skaar se gedagtes. Dit is die olifante se begrafplaas. Net die dapperste leeu's gaan soontoe, vertel Skaar vir klein Simba. Hy weet die dwaase klein welpie sal nou juis soontoe wil gaan om sy dapperheid te bewys. En Skaar is reg. Simba kan nie wag om saam met sy maatjie Nala na die olifante se begrafplaas toe te gaan nie. Maar Zazu hou alles dop wat hulle doen. Ons moet wegkom sonder dat hierdie lastige voël ons sien, fluister Simba. Nala stem giggelend saam. En 1 2 3 ontglip die twee maats hul gevleuelde baba wagter. Die jong leeuetjies kom by die donker, geheimsinnige plek ander kant die grense van Leeuland aan. Reuse olifantbene en tande steek uit die grond. Dit lyk aaklig, fluister Nala. Kom ons kyk wat hier aangaan, sê Simba. Ek skrik vir niks nie. Ha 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 ha. Hi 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 hi. Giggel drie wrede hyenas. Shenzi, Banzai en Ed. Kyk ouens, 'N Koningsmaal," grinnik Shenzi. Die welpies hardloop weg, maar hulle word vasgekeer. Simba staan dapper voor Nala en probeer brul. Rr, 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 rr. Die hyenas lag en koggel hom uit. Simba maak sy bek oop om weer te probeer brul. Hierdie keer ratel die olifantbene van 'n donderende mul. Die hyenas is uit die veld geslaan. Simba ook. Tot Mufasa op hulle afstorm. Die magtige leeu verjaag die hyenas sonder moeite. Zazu het gesien die welpies is in die moeilikheid en het gaan hulp soek. Mufasa vra vir Zazu om Nala huis toe te neem. Toe hulle alleen is, raas hy met Simba omdat hy ongehoorsaam was. "Jammer pa, ek wou net probeer dapper wees, soos pa," maak Simba verskoning. Mufasa sug. "Dit help nie om moeilikheid te soek as jy probeer dapper wees nie, Simba. 'n Goeie koning moet dapper en wys wees." Simba voel skielik baie klein. "Ons sal altyd by mekaar wees, nee, pa?" Mufasa kyk op na die sterrehemel en sê, "Die groot konings van die verlede kyk van die sterre daarbo af na ons. Wanneer jy alleen of eensaam voel, onthou net die voorvaders sal altyd daar wees om jou te lei, en ek ook." Later ontmoet Scar die honger hyenas. "Ek het dan die welpies so te sê vir julle geskenk gegee en julle kon niks regkry nie," grom Scar. Hulle was nou nie eintlik alleen nie, kerm Shenzi. Maar Scar het 'n ander plan om seker te maak dat hy eendag koning sal word. "Bly by my, kerels, dan sal julle nooit weer honger ly nie." En die hyenas juig en dans. Die volgende oggend neem Scar vir Simba tot onder in 'n groot diep vallei. "Wag nou hier," beveel hy. "Jou pa het 'n groot verrassing vir jou." "Sal ek van die verrassing hou?" vra Simba nuuskierig. Scar glimlag skelm. "O, jy sal sterf daaroor," sê hy en stap weg. Toe gee hy die teken vir hyenas wat bo op die kraanse wag. Die hyenas weet wat om te doen. Hulle jaag 'n groot trop wildebeeste in die vallei af. Simba voel hoe die grond begin dreun. Hy hoor derduisende hoewe dreun. Toe sien hy die wildebeeste reg op hom afstorm. Simba klim net betyds teen 'n dooie boomstam op en hang aan 'n tak. "Help!" skree hy. Hulp is op pad, want Scar het sy broer gaan haal. "Mufasa, Simba is in 'n stormloop vasgekeer," roep Scar. Soos Scar beplan het, probeer Mufasa dadelik om Simba te red. Hy tel Simba op en bring hom na veiligheid, maar val onder die hoewe van die stormende diere. "Pa!" skree Simba doodbenoud. Hy kan niks deur die stofwolke sien nie. Mufasa probeer homself teen die steil rotse optrek. Scar kyk van bo af hoe sy broer sukkel. "Help my, broer, help my," pleit Mufasa. Scar steek sy poot na Mufasa toe uit. Dan trek hy sy broer nader en fluister, "Lank lewe die koning." En toe los Scar Mufasa se poot en kyk hoe hy by die steil kraanse aftuimel. Toe die wildebeeste se stormloop verby is, ontdek Simba sy pa waar hy leweloos in die stof lê. "Nee," huil Simba. Scar kom staan langs die hartseer welpie. "Kyk nou wat het jy gedoen," beskuldig hy vir Simba. "Daar was oral wildebeeste en hy het probeer om my te red. Dit was 'n ongeluk," sê Simba snikkend. "Ek het nie bedoel om..." "Natuurlik nie, maar as nie vir jou was nie, sou hy nog gelewe het. Wat sal jou ma tog dink?" vra Scar. Simba vra bevrees, "Wat moet ek doen?" "Hardloop," stel Scar voor. "Maak dat jy wegkom en sorg dat jy nooit weer terugkom nie." Scar kyk hoe Simba vlug. Toe stuur hy die hyenas agter hom aan. Hulle jaag vir Simba tot by die grens van Leeuland. En op die rand van 'n groot woestyn duik die welpie onder 'n doringbos in. Die hyenas kyk na die skerp dorings en toe na die woestyn. Die welpie sal nie 'n dag hier in die woestyn oorleef nie, sê Shenzi beslis. Simba hardloop tot hy nie meer kan nie. Die uitgeputte klein leeuetjie val op die warm sand neer. Honger aasvoëls draai in die lug bo hom rond. Maar Timon, die meerkat, en sy vet vriendjie Pumbaa, die vlakvark, jaag die aasvoëls weg. Simba word die volgende dag in hulle oerwoudtuiste wakker. "Waar kom jy vandaan?" vra Timon. Simba sug. "Dit maak nie saak nie. Ek kan nie teruggaan nie." "Wat het jy gedoen, kerel?" wonder Pumbaa. Timon skud sy kop. "Wat maak dit saak? Jy moet van die verlede vergeet. Hakuna Matata." "Wat?" vra Simba. "Hakuna Matata," herhaal Timon. "Dit beteken, moet jou oor niks bekommer nie. Dit is ons lese en dis hoe ons hier lewe." En Timon wys vir Simba 'n wriemelende gogga. Simba kyk hoe Pumbaa die gogga insluk. "Slijmerig, maar heerlik," sê die vlakvark terwyl hy sy lippe aflek. Simba frons, maar hy eet ook 'n groot gogga. Toe glimlag die welpie en sê, "Hakuna Matata." In die maande wat volg, eet Simba baie en baie goggas en word 'n groot uitgevrete leeu. Hy is die meeste van die tyd gelukkig saam met sy twee vriende, Timon en Pumbaa. Maar hy mis sy ma en dink baie aan sy pa. Een nag toe hulle drie na die sterre kyk, onthou Simba wat sy pa vir hom gesê het. Hy wonder of die groot konings van die verlede regtig vanaf die sterre op die aarde neerkyk. En Simba voel baie eensaam. Die volgende dag hoor Simba vir Timon benoud gil. Die jong leeu hardloop nader om sy vriend te red. 'n Honger leeuwyfie is gereed om Pumbaa te bespring. Pumbaa sit onder 'n boomstomp vas en Timon probeer dapper om Pumbaa te beskerm. Simba brul hard en val die leeuwyfie aan. Net toe hulle begin veg, herken Simba sy ou vriendin. "Nala?" snak hy verbaas. Die leeuwyfie kyk diep in die aantreklike jong leeumannetjie se oë en fluister, "Simba? Scar het vir ons gesê jy is dood." En Nala vertel vir Simba hoe verskriklik hulle lewe geword het, vandat Scar en die hyenas oor Leeuland regeer. Daar is nie kos of water nie, en baie van die diere het pad gegee. "Maar jy kan terugkom en koning word. Dan sal alles weer regkom," sê Nala. "Ek's geen koning nie," sê Simba kwaad. Maar daardie dag kom Rafiki die bobbejaan na Simba toe. Hy beloof dat hy hom na sy pa toe sal neem. Toe Simba opkyk na die sterre, hoor hy 'n bekende stem. "Simba," vra sy pa, "het jy my vergeet?" Simba skrik en sê, "Nee, hoe kon ek? Jy het vergeet wie jy is. Dus het jy van my vergeet," gaan die stem voort. "Kyk in jou hart, Simba. Jy is tot meer in staat. Jy moet jou plek in die lewensiklus inneem." Simba weet sy pa is reg. Saam met sy vriende gaan hy terug na Leeuland toe. By Leeurots is koning Scar kwaad vir Sarabi, Simba se ma, omdat sy nie kos in die hande kon kry nie. En skielik hoor hy 'n groot brul. Hy kan sy oë nie glo nie. "Mufasa? Dit kan nie wees nie. Jy staan dood." Maar Sarabi herken haar seun. "Simba," sê sy sag. "Ek het gekom om my plek as koning in te neem," brul Simba trots. Maar Scar wil nie so maklik terugstaan nie. Simba bespring vir Scar, maar die geslepe skelm glip weg. Die hyenas val Simba aan. Leeurots weer klink van hulle afskuwelike gelag terwyl hulle Simba tot by die rand van die kraans dwing. Scar loop tot by die uitgeputte leeu. Jou pa is nie die keer hier om jou te red nie," tart hy hom uit. Toe stamp hy vir Simba oor die rand. Simba probeer om aan die rotsluis vas te klou. "Dit lyk bekend," sê Scar smalend. "O ja, ek onthou. Dis net soos jou pa gelyk het voordat ek hom doodgemaak het." Uiteindelik weet Simba wat die waarheid is. En met 'n magtige brul en al die krag wat hy het, spring hy op Scar. En intussen het Pumbaa en Timon en die leeuwyfies die hyenas van Leeurots af verjaag. Toe Simba uiteindelik vir Scar van die kraans afstamp, beland die skurk in die kloue van die trop honger hyenas. "Hi hi hi hi," kekkel hulle wreed. Uiteindelik het hulle 'n koningsmaal. Simba bedank sy vriende. Toe stap hy na die punt van Leeurots toe en brul. Dit weerklink deur die hele leeuland. Die regmatige koning het sy plek op die troon ingeneem. Die vlaktes is gou daarna weer ruig en groen. Die diere keer terug en die jagtyd is weer goed. Simba weet dat 'n koning 'n koningin moet hê. Hy kies natuurlik die beeldskone Nala as sy vrou. En kort daarna kom al die diere weer oor die stowwerige Afrika vlakte aan om by Leeurots te vergader. Hierdie keer kom hulle om die eersgebore welpie van koning Simba en koningin Nala te verwelkom. Die wyse ou Rafiki staan op die punt van Leeurots en hou die welpie in die lug sodat almal hom kan sien. Die olifante trompeter en die zebras rinnik verheug, omdat die toekomstige leeukoning nou ook deel is van die groot lewenssiklus. Fluit, fluit, my storie is uit.